Hallo al die maatjies. Vandag gaan ons kunsie ook oor 'n hondjie wat ons gaan bad. Ja, kyk net hoe mooi is hierdie prentjie. Mama moet vir jou hierdie prentjie uit jou sakkie uithaal. Hierdie prentjie lyk amper so Snoopy wat ons gebad het. En vir Lily en vir Charlie. En hierdie prentjie laat dink my ook bietjie aan Sky. Ja, Sky van Paw Patrol, want hierdie hondjie het sulke lekker sagte, wollerige oortjies en Sky het ook lekker sagte, wollerige oortjies. So Sky, ek dink ons moet jou ook nou-nou bad. Kom ons wys eers vir die maatjies, hoe gaan ons ons prentjie vandag maak? Nou maatjies, kom ons begin en ons kleur eers ons prentjie mooi in. Nou julle kan natuurlik onthou, hoe hou mens jou kruit vas, né? Jannie slaap in sy bed, mooi kruit vashou. En dan kan jy nou gaan en jou woordjie gaan inkleer. Hierdie is fyn inkleerwerk. Julle moet vandag op julle mooiste probeer inkleer. Jy kan jou hele woordjie dieselfde kleur inkleer of jy kan elke lettertjie 'n ander kleur inkleer. Reg, maatjies, soos julle kan sien, het ek nou klaar my hondjie woord ingekleer. Ek het my hondjie gaan bruin inkleer. Ek het sy bak gaan geel inkleer, sy sepie pers en sy borsel groen. Maar ek het nog glad nie sy borrels gaan inkleer nie. Want ons gaan die borrels vandag self maak. Jy moet jou blou verf vir my uitkry en 'n toiletrol. En dan gaan ons borrels maak. Kyk, jy druk hom so bietjie in en kyk, dan moet jy nou mooi borrels maak. Kyk net hier. En jy kan selfs hier bo-op borrels maak, want ons gaan lekker oral borrels hê. As jy die borreltjies blou wil inkleer, is dit ook reg. Tannie Landie het besluit, my hele papier gaan vol borrels wees. Kyk net hier. Ja, soos hy skuimborrels. Het jy al ooit gesien as jy in die bad sit en ons bubblebath, dan sit oral sulke ronde borrels. Ja, soos sirkeltjies. Kyk net. Ooh, my hondjie bad lekker. Ooh, gaan jy ook vandag julle hondjies bad? Lekker bad. Julle moet vir Tannie Landie foto's neem, hoor. Kyk net hoe lekker bad hierdie hondjie van my. En ons gaan nie so maak met hom nie. Nee. Ons druk net so borreltjies. Kyk net hoe baie lekker borreltjies is dit. En ek druk ook nie bo op die hondjie se gesiggie nie, want hulle hou mos nie van seepies in hulle gesiggie nie, né? Dan gaan hulle oogies brand. Dis sy. Kyk nou net hoe lekker bad hierdie hondjie van my. Sky, lyk dit vir jou lekker? Wil jy ook 'n bietjie gaan bad? Nou maar toe. Kom ons sê tata vir die maatjies, dan gaan bad ons. Tata maatjies.